Toe Hope in November 2019 hier by die sentrum aangekom het, was sy siek en het sy gereeld stuipe gekry. Nou is sy gesond, sy kan self jag en sy is gereed om in die see vrygelaat te word. Sy is een van dosyne robbe wat gered en hier gerehabiliteer word. Maar die tyd is besig om uit te loop vir hierdie diere en die mense wat na hulle omsien. We have tried to engage with Department of Public Works around the centre, which is, please can you give us, we understand that you want to put things out to tender, but we do not have the capacity to bid against wealthy corporations or wealthy individuals. Kraino sê sy hoop hulle kan 'n ooreenkoms met die departement bereik. Abel Banda werk al 10 jaar lank hier. Hy is bekommerd dat hy sy werk gaan verloor, en oor wat met die robbe gaan gebeur. What the animals are going to do here if this place is going to shut down? Definitely these animals are going to die. So I'm feel sorry myself for this place. Die departement van openbare werke sê hy is bereid om met die sentrum te onderhandel oor 'n tydelike ooreenkoms totdat die tenderproses vir die eiendom afgehandel is. Maar hy voeg by dat die verhuuring van staatseiendom in ooreenstemming met die grondwet bestuur moet word. Monique Motlak, Eunice, Kaapstad.